Hallo almal. Baie baie welkom hier saam met ons. Ek gaan vanoggend 'n bietjie praat oor wat is worship. So ek is 'n musikant, ek speel gitaar, ek love dit. Maar natuurlik in hierdie tyd wat ons nou ingaan, kan ons nie noodwendig saamkom by die kerk om saam te sing en die Here te loof en te prys nie. So, hoe doen ons dit nou in hierdie tyd wat voorlê? Ek dink kom ons kyk wat sê die Bybel. Ek gaan lees uit Johannes 4 vers 23 tot 24 en ek lees uit die English Standard Version uit. Hier staan: But the hour is coming and is now here when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking such people to worship him. God is spirit and those who worship him must worship in spirit and in truth. So ons sien hier twee dinge. Ons sien dat ons die Vader moet worship in spirit and in truth. In Afrikaans, in gees en in waarheid. So, kom ons kyk na nommer 1. In gees. Hierso verwys Jesus nie na die Heilige Gees nie. Alhoewel ons weet, ons het die Heilige Gees nodig om hom te worship. Maar hy verwys na die menslike gees. Dit beteken basis die menslike siel. So, dit is alles van jou emosies, jou besluite, jou logiese denke. Basis alles wie jy is, sê Jesus, worship my daarmee. So, in hierdie tyd waar ons nie saam kan kom as 'n kerk om die Here te loof met ons stemme nie, is daar al ander maniere waar ons die Here kan worship. Ons kan kom met ons frustrasie na hom toe. Ons kan kom met ons pyn. Ons kan kom met ons blydskap en ons kan hom loof en prys daarvoor. Dit hoef nie te wees deur te sing nie. Dit kan wees in gebed of in hoe ons familie hanteer. Die tweede ding wat ons sien in hierdie versie is dat ons die Here moet worship in waarheid. En wat is waarheid? Baie eenvoudig, Jesus is waarheid. En ons sien die waarheid wat Jesus is in die woord van die Here. So hoe moet ons die Here worship? Deur te doen wat in sy woord staan en volgens die voorskrifte wat hy sê wat in sy woord is. So, in hierdie tyd moet ons worship in waarheid en in gees. So, ons moet seker maak dat ons emosies en ons besluite moet gelei word deur die waarheid wat Jesus is, wat ons in sy woord sien. So, prakties, hoe lyk dit nou in hierdie tyd? In hierdie tyd, soos wat ek sê, ons gaan nie noodwendig kan worship met 'n gitaar of met 'n band op 'n stage nie, maar ons kan worship deur, ek weet nie, dalk deur hoe ons familie hanteer na dag 15 van isolasie waar ons in dieselfde huis, in dieselfde plek, saam met almal sit. Kan ons so die Here worship deur liefde aan mekaar te bewys. Ons kan die Here worship deur net vir hom dankie te sê, hom in gebed te loof en te prys vir wie hy is en vir wat hy doen. Ons kan vir mense bid wat ons weet dalk sukkel om jou om alleen te wees. Vir ons vriende, net enige iemand wie die Here op jou hart plaas, kan jy vir hulle bid. Ja, so ek wil julle regtig uitdaag en myself ook in hierdie tyd om kom ons in die woord. Daar is amazing apps soos die YouVersion Bible app. Of net 'n gewone Bybel wat ons kan gebruik om in die woord in te kom. Daar is amazing worship sets van Bethel, van Hillsong en so beskikbaar op YouTube wat ons kan gebruik nog steeds om met ons stemme die Here te worship. Maar in hierdie tyd kom ons dien die Here regtig in gees en in waarheid. Kom ons bid saam. Ag ja, Jesus, dankie net. Here, dankie vir hierdie tyd waar ons kan saamkom, Here, en selfs al is ons nie almal saam in een gebou nie, Here, maar ons is saam want ons is U kerk, Here. Dankie dat ons kan saamkom en om U te worship, Here. En sal U ons help, Here, om U te dien en te worship in gees en in waarheid, Here. Dat alles wie ons is, Here, U sal worship, Here. Help ons in hierdie tyd om liefde te bewys, te wys aan ander, Here, aan spesifiek aan dies wat naby ons is, Here. En help ons ook om net regtig te dink en te bid vir ander mense, Here, gedurende hierdie tyd. Ek bid dat U teenwoordigheid net altyd saam met ons sal wees en dat ons U stem sal kan hoor in hierdie tyd. Ons bid dit in U naam. Amen.